Ore. Jy moet maar verskoon as ek so tussendeur blaas en is die stem daar 'n bietjie weggeraak vanmôre, maar ek weet dat die Here sal my deurdra. Hierdie ongenooide besoekertjie, hierdie verkouetjies wat so kom net wanneer hulle moenie kom nie. Ek wil vanmôre aan die Here die eer gee, want hy is goed en hy is groot en hy is 'n amazing God en ek het hom so lief met my hele hart en met alles in my wil ek die Here loof en prys. Ek wil vanmôre met u saam lees uit die woord van die Here uit 3 gedeeltes uit die woord van die Here uit. Heel eerstens Matteus hoofstuk 10 vanaf vers 34 tot en met vers 40. Matteus 10 vanaf vers 34 tot en met vers 40. Jy kan op jou eie tyd daai hele hoofstuk gaan lees, want dit is belangrik om die gedeelte voor dit en na dit ook in konteks te lees. En dit wat ek gaan bedien, gaan nie dit uit konteks uithaal nie, maar terwille van alles wat ek wil lees, haal ek net vinnig hierdie uit, maar lees dit asseblief in konteks by die huis. Matteus 10 vers 34 sê, moenie dink dat ek gekom het om vrede op aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Want ek het gekom om tweedrag te verwek tussen 'n man en sy vader, en tussen 'n dogter en haar moeder, en 'n skoondogter en haar skoonmoeder. En 'n mens se huisgenote sal sy vyande wees. Hierdie is 'n harde woord. Mense sal dink, maar die Here kom om versoening te bring. Dit is so, dat God wil nie tweedrag hê nie. Maar wanneer dit by die evangelie van die Here kom, en iemand kies om God te dien, dan bring dit baie keer storms in verhoudings. Want een sal die Here aanneem en die Here volg, en veral in tussen die Joodse ouens, as daar een in hulle huis Jesus aanneem en hulle rig op hulle geloof draai, dan word daai een heeltemal onterf en weggejaag en baie keer gedood. So, maar hierdie is 'n werklikheid selfs hier by ons ook, dat wanneer ek my hart vir die Here gee, dit nie noodwendigheid in vrede in die huis bring nie. Wanneer ek my hart vir die Here gee in my werksomstandighede, dit nie noodwendig vir my gunstig is nie. Dat selfs verhoudings, vriendskappe en sulke goed kan skade ly, omdat ek 'n keuse maak om die Here lief te hê. So hy praat in konteks van dit, waar hy in hierdie gedeelte dit dan praat, sê, ek het nie gekom om vrede te bring nie. So hierdie konteks praat daarvan, as ek die Here volg, gaan dit vir my maar moeilikheid bring in ander plekke. Hy sê, en 'n mens se huisgenote sal sy vyande wees, maar wie 'n vader of 'n moeder bo my liefhet, is my nie waardig nie. En wie 'n seun of 'n dogter bo my liefhet, is my nie waardig nie. En wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig nie. Wie sy lewe wil vind, sal dit verloor, en wie sy lewe verloor om my ontwil, sal dit vind. Wie julle ontvang, ontvang my, en wie my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Dan Micha 7 vers 2 tot 12 sluit by hierdie gedeelte aan. Micha hoofstuk 7, dis in die Ou Testament. Micha hoofstuk 7 vanaf vers 2. Kan jy ook in konteks gaan lees in die hele gedeelte. Hy sê, die vrome het verdwyn uit die land, en daar is geen opregte meer onder die mense nie. Hulle loer almal op bloed, hulle jaag elkeen sy broer met die net. Na die kwaad gaan die hande uit om dit dapper te doen. Die vors eis
en die regter vra betaling en die groot man spreek die begeerte van sy siel uit en hulle verdraai dit alles. Die beste van hulle is soos 'n doringstruik, die mees opregste egter erger as 'n doringheining. Die dag van jou wagte, jou besoeking kom, nou sal hulle verwarring daar wees. Vertrou geen metgesel nie, maak op geen vriendstaat nie. Let op die poorte van jou mond teenoor haar wat in jou skoot lê. Want die seun minag die vader en die dogter staan op teen haar moeder. Die skoondogter teen haar skoonmoeder en die man se vyande is sy huisgenote. Maar ek sal uitsien na die Here en ek wil wag op die God van my heil. My God sal my verhoor. Wees nie bly oor my nie, o vyandin. Al het ek geval, ek staan weer op. En al sit ek in duisternis, die Here is 'n lig vir my. Die toorn van die Here sal ek dra, want ek het teen hom gesondig. Totdat hy my saak verdedig en my reg verskaf. Hy sal my uitlei in die lig. Ek sal met welgevalle sien hoe hy geregtigheid oefen. Ook sal my vyande dit sien. En skaamte sal haar bedek wat vir my gesê het, waar is die Here jou God? My oë sal met welgevalle op haar neersien, nou sal sy vertrap word soos 'n modder van die strate. Daar kom 'n dag om jou mure te herbou, en die dag sal die gebied ruim wees. Dit is 'n dag dat hulle na jou sal kom van Asser en die stede van Egipte en van Egipte tot by Eufraat en van see tot see en van berg tot berg. Prys die naam van die Here net tot so ver vir nou. In hierdie gedeelte is dit vir ons baie duidelik, veral as jy daar in Micha lees, is dit asof jy maar die mensdom raak lees soos wat dit nou is. Dat ons is werklik waar in 'n tydperk waar 'n mens se woord nie meer sy eer is nie, jy weet nie wie om te vertrou nie, al sit iemand saam met jou in die kerk. Weet, ek wil nou nie op iemand se tone trap nie, miskien dalk nou nie, miskien in 'n ander kerk. Maar die woord van die Here sê vir ons in hierdie tyd dat ons moet versigtig wees. Of ons moet weet dat ons het met 'n mens te doen. Op 'n ander plek hy sê vertrou geen mens nie. Laat elke mens leenagtig wees, maar God waaragtig. So die feit is dat die woord van die Here ons waarsku dat ons as kinders van die Here gaan teleurgesteld raak. Dat alhoewel ek graag wil hê verhoudings moet mooi wees en goed moet uitwerk, is die gevaar daar dat goed dalk nie so oulik gaan uitwerk as ek God gaan wil dien nie. Ons wil graag hê dat jou man en jou vrou saam met jou die Here moet dien. Ons wil graag hê dat ons kinders saam met ons die Here moet dien. Ons wil graag hê dat die mense by my werk moet Jesus raak sien en hulle houdings verander en tot inkeer kom, sodat daar vir my nie konflik is by die werk nie. Die realiteit is, nie almal wat saam met jou op die pad loop, is deur God daar geplaas nie. Nie almal wat sê, hulle hou van Jesus, hou regtig van Jesus nie. Nie almal wat die Bybel ken Jesus nie. Nie almal wat sê dat hulle Jesus ken, word deur die Gees van God gelei nie. En ons is regtig waar in 'n tydperk waarin daar gedaante van godsaligheid is, wat die woord van die Here sê, wat in die laaste dae sal daar swaar tye kom. Want mense gaan meer liefhebbers van genot wees as liefhebbers van God. Mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, maar hulle die krag daarvan verloor. So wat beteken 'n gedaante? Hulle lyk nogal heel alright. Die gedaante as ek na hulle kyk, hulle lyk heel heilig, hulle lyk heel mooi, they walk the walk and they talk the talk. So, hulle doen alles reg, maar dis net woorde. Daar's geen krag in dit nie. Want waar kom die krag vandaan? Van die Heilige Gees van God af. Ek kan
praat wat ek wil, ek kan sê wat ek wil, as ek nie die gees van God in my lewe het nie, het ek nie die krag van God nie. En waaroor ek in hierdie tyd wil praat is dat ek wil graag hê dat dan meer mense saam met my die Here moet dien. Ek wil graag hê dat mense saam met my en jou 'n pad moet stap. En ons wil graag hê dat daar moet revival plaasvind. En ons wil graag hê dat daar herlewing moet plaasvind. En glo my, in my hele hart hou ek vas aan 'n herlewing. Maar hoe meer ek na die woord kyk en na die realiteit van die woord kyk, praat die Here ook dat daar min gaan wees wat tot die waarheid gaan kom. Dat daar min gaan wees wat op die nou pad gaan wees. Dat daar min gaan wees. Hy sê, breed is die pad en almal, daar's baie wat dit vind. Min is hulle wat gaan inkom. En dis eintlik hartseer. Die oes is groot, ja. Maar nie almal is in die koringkant van die oes nie. Baie is in die kafkant van die oes. Maar die hartseer is vanmôre dat ons as kinders van die Here seer kry. En hoeveel van u en ek self het al ergens op die pad seer gekry in die kerk. So ek sit nie my voete weer in die kerk nie. Ek het altyd 'n dingetjie wat ek gesê het, woord van die Here praat van wolwe en skaapklere. So, die duiwel kom nie as 'n wolf kerk toe nie. Hy kom soos 'n wolf aangetrek soos 'n skaapie. En die oomblik wanneer die wolf amok maak tussen die skape, hol al die skape na 'n ander plek toe en hulle los die pastoor met die wolwe. Pastoor, daar so klomp skyn heilige goed is daar, ek gaan my eerder op 'n ander plek. Die skape moet bly, die wolwe moet pad gee. Dis eintlik wat God wil hê. God soek nie dat die wolwe en skaapklere moet bly nie, maar dat die skape op die herder moet vertrou om die wolf te openbaar en te verwyder, want dit is God se werk. So die kort en die lank is dat ons moet weet dat of jy in die kerk is, of jy by die huis is, of jy by die werk is, of jy waar ook al is, jy het met 'n mens te doen. Hier voor julle staan 'n mens. Ek het miskien 'n titel wat sê pastoor, wat my glad nie in die hemel gaan bring nie. Wat vir my geen voordeel gee in my verhouding met God nie. Al wat dit bring ekstra verantwoordelikheid op my, omdat ek voor God moet verantwoording doen aan dit wat hy aan my toevertrou. Maar ek kan op enige tyd jou val. Ek kan op enige tyd jou teleurstel. En as jy jou vertroue in my sit, gaan jy teleurgestel raak. Here, hoe moet ons dan hierdie pad saam staan? Die Here het ons dan saamgevoeg, deurdat ons vertroue op die Heilige Gees van God is, om mense in my lewe te hou, wat daar moet wees, en wie nie daar moet wees nie, sal verwyder word. Maar aan die ander woorde, ek gaan vir jou lief wees met alles in my, maar ek gaan jou nie vertrou nie. Dit beteken nie, ek loop agterdogtig rond vir elke een, wanneer gaan hulle nou, nee, dit beteken nie, ek weet, ek het met iemand te doen, wat net 'n mens is. So ek sit in daardie aspek nie my vertroue in hulle nie, maar ek sit my vertroue in die Heilige Gees, dat wie hy ook al in my lewe sit, hulle daar moet wees vir 'n rede, en ek deur die Gees van God hulle sal behandel met die liefde van die Here, met die wete dat hulle enige tyd kan val. Maar baie van ons sit vanmôre hier en ons het ergens seer gekry. En ek wil vandag vir jou sê, die vyand gaan nie vir jou 'n ou stuur wat lyk soos die duiwel om jou skade te bring nie. Hy gaan vir jou iemand stuur wat lyk soos 'n kind van God. Hy gaan vir jou iemand stuur en hy gaan nie ondadelik openbaar nie. Hy moet nou daarom eers jou vertroue wen. Hy moet jou eers gemaklik maak om jou guards down te down, sodat hy kan inkom. En ek sê nie die ou moet nou, so ek sê, agterdogtig wees nie, maar ons het nodig om in hierdie tyd deur die Gees van God gelei te word en alles te toets met die Here en met die woord van die Here. Sê Here, as die gevaar is, openbaar dit nog voordat jy iets doen.
En hoekom praat ek oor hierdie goedes vanmôre? Want die realiteit is dat die grootste aanslag van die vyand op hierdie stadium is op die liggaam van Jesus Christus. 'n Bloedgewaste, geesgevulde kinders en verdeeldheid is een van die grootste aanslae waarmee die vyand nou besig is binne in die kerk van die Here. En kleingevoeligheid saam met dit. Hier seker nou nie ouens wat kleingevoelig is. As Piet my nie groet nie, gaan dit my nou nie bloe. Hulle hou nie van my nie persoon. Hulle het volgens my gegroet nie. Ons is daarom groter as dit hierso nie. Prys die Here. Maar ons raak so gevoelig vir mense se optredes en opinies, dat ons outomaties wanneer iemand geestelik iets aan my nie doen nie, dit skade bring in my verhouding met God. Hoeveel keer het ek en jy al gewonder dat het God my lief wanneer iemand anderste wat 'n kind van die Here is, wat ek dalk op 'n pedestal gesit het, my seer maak. En dan dink ek, Here, maar as hulle my seer maak, dan moet dit tog van die Here afkom. Hoeveel keer het al iemand vir jou 'n woord gegee wat sê die Here sê? Ek het in hierdie afgelope tyd gesien hoe die Here vir mense sê om uit my lewe uit te stap. Dan dink ek, Here, maar kon jy my nie net voor die tyd gewaarsku het nie? Ja, maar die Here het vir my gesê. Sê ek, okay, Here, maar hoekom het jy dit gesê? Wat het ek verkeerd gedoen? Sê, en dan kom daar twyfel, en dan kom seer, en dan kom verwarring, en dis nie die Gees van God nie. Gees van die Here bring altyd dieselfde ding. Hy bring altyd heling, hy bring altyd vryheid, hy bring altyd iets moois. En ek wil vanmôre met jou praat oor verhoudings binne in die liggaam van Christus. Verhoudings in jou huis, verhoudings by jou werksplek. En ons wil so graag hê dat mense moet van ons hou, maar die realiteit is, as jy jou hart vir die Here gegee het, gaan jy uitstaan soos 'n seerduim. As jy 'n begeerte het om deur die Gees van God gelei te word, gaan jou vriende minder word. As jy 'n begeerte het om nader aan die Here te kom, gaan jou skoonpa dalk nie van jou, en ek kan daarvan getuig. Ek is nie baie ouens se grootste vyand nie. En dit is nie omdat ek iets verkeerd gedoen het nie, dis omdat ek iets reg gedoen het. Die probleem is, sê die woord van die Here, as hulle van julle iets nie van julle hou nie, en jy het iets verkeerd gedoen, dan het jy 'n probleem, dan moet jy weet, nou moet ek regmaak. Maar as mense nie van my hou nie, en ek weet, Here, dis omdat ek net nader aan die Here toe kom, hoekom laat ek toe dat die vyand in my 'n verwarring bring? Sê, Here, het ek nie nou skade gebring aan die koning? Hoeveel keer het jy al, wanneer iemand geestelik uit jou lewe uitstap, begin selfondersoek? Sê, Here, wat het ek nou gedoen? Bring ek nie skade aan die koninkryk nie? Het ek nie iets verkeerd? Het ek nie iets gesê nie? Het ek nie iets opgetree nie? En dan sit jy in hierdie storm in jou eie lewe van selfondersoek. Here, waar het ek God gefaal? En tog sê die woord van die Here, ek het gekom. Daar gaan probleme kom. Ek dink nie dis God se hart nie. Maar God praat die waarheid en hy sê, wanneer jy my gaan begin volg, maak jou gereed. Mense gaan uit jou lewe uitstap. Nou is dit stil vanmôre. Hoe nader jy aan God gaan kom, hoe kleiner gaan jou vriendekring word. Hoe nader jy aan die Here gaan kom, hoe minder populêr gaan jy word. Hoe meer jy van die Here wil hê, gaan daar mense wees wat jy gedink het, hulle het my, they got my back. Gaan hulle wegstap. Dit klink of ek vanmôre baie negatief praat. Maar die realiteit is dat as jy 'n begeerte het om Jesus te wil hê, gaan sekere mense pad gee. En dit gaan dalk mense wees wat jy wil hê moet bly. Daar gaan mense wees wat gaan, Pastor Rolf Galvin het 'n oulike ding wat hy sê, stop chasing after people God wants to save you from. En baie keer lyk dit nie vir my of die mense wat uit my lewe uitstap, Here, hoe kan dit nou wees? If you trust God, die enigste verhouding waarin ek en jy in hierdie tyd moet werk, is my verhouding met God. Die enigste verhouding
wat vir my belangrik moet wees, is my verhouding met God. Want as dit reg is, sal my verhouding oorspoel na mense toe en dit sal ook regkom. Dan sal ek vergewe waar ek moet vergewe, ek sal vryspreek waar ek moet vryspreek, ek sal reg doen waar ek moet reg doen teenoor ander, al stap hulle uit my lewe uit, sal ek gaan en ek sal gaan versoening soek. Woord van die Here sê, as jy jou offer na die tafel bring, en dit val jou daarby dat jou broer iets teen jou het, gaan versoen jou eer, maar die woord van die Here sê, baie mense is onversoenlik. Baie mense wil nie versoen nie, maar dan het ek ten minste gedoen wat God wil hê, dan is ek vry in die oë van die Here. Die probleem is dat ons verloor ons calling in God. Die oomblik as mense wegstap, dan begin ek in 'n storm raak en sê, Here, wat is fout in my verhouding met God? Here, ek het nou seer. Here, ek wil nader aan die Here kom, en hoe nader ek aan God kom, hoe meer chaos is daar. Ek wil vandag vir jou sê, as die vyand jou nie aanval nie, dan is jy nie 'n probleem vir hom nie. As daar nie aanslag is nie, hoekom val die vyand verhoudings aan? Want dit is een van die goeders wat my die meeste emosioneel maak. Ek is emosioneel gekoppel aan mense rondom my. Hy gaan mense om my aanval. Hy gaan mense gebruik wat naby aan my is. Hy gaan nie vir 'n ou in Johannesburg wat ek nie ken gebruik nie, wat ek niks oor voel nie. He's gonna use somebody close to you. En dit moet vir my en jou normaal wees, want hulle het uit Jesus se lewe. Imagine Jesus, hy verloor op een slag 3/4 van sy gemeente. Toe hy praat saam met die 12 disippels en hierdie ander klomp disippels wat almal saam met hom daar is, en hy sê, as julle van my vlees nie eet en van my bloed nie drink nie. Ja, hoe kan ons van sy vlees eet? Daar waai hulle almal. En Jesus sê vir die 12 wat oorbly, wil julle nie ook mag gaan nie. Jesus, die seun van God, verloor 2/3 van sy kerk op een slag. Nie omdat hy iets verkeerd gedoen het nie, maar omdat hy iets reg gedoen het. Ek wil vanmôre vir jou sê, kind van die Here, die Here wil jou vanmôre help om te laat verstaan. Die belangrikste ding is dat my hart moet reg wees met God. Sê, Here, het ek iets gedoen? Maar moenie op 'n rollercoaster afgaan en sê, Here, wat doen ek verkeerd? Is ek nie goed genoeg vir mense nie? Here, hoekom hou mense nie van my? Jy begin in daar selfbejammering en voel, nobody loves me, everybody hates me. I'm gonna eat some worms. En dan vat dit die Here 2-3 weke om jou net weer op 'n plek te kan kry waar God met jou iets kan doen. Ek wil vanmôre vir jou sê, die Here soek vanmôre 'n man en 'n vrou wat kan opstaan en sê, give me, you take the whole world, but give me Jesus. En dit gaan dalk beteken dat jy mense langs die pad gaan verloor, maar die Here gee vir my en jou 'n belofte, en hieroor wil ek praat, want hier sit vanmôre iemand in hierdie plek wat 'n vriend verloor het, wat 'n pa verloor het, wat dalk 'n ma verloor het, omdat jy besluit het om die Here te dien. Is hier iemand wat vanmôre iemand kosbaars verloor het, omdat jy in die waarheid staan? Is hier so iemand? Hier is so een of twee. Hier's mense, en ek dink hier's meer as net een, wat al verloor het, omdat jy by God wou bly. And people walked out of your life. En dit gaan nie die eerste keer wees nie, en dit sal nie die laaste keer wees nie. Ek wil vir jou sê, die oomblik toe jy sê, ek wil nader aan God kom, toe het sekere vriendskappe op hold gestaan. En jy sit vanmôre mense met 'n behoefte aan 'n pa. Jy sit vanmôre iemand wat 'n prys betaal het, omdat jy gesê het, ek wil die Here hê. Sit jy vanmôre en jy voel eensaam. Jy voel alleen, en jy voel dat niemand sien my nie, en jy voel uitgesluit, en jy voel afgesonder, want dit is iets wat die vyand met jou wil doen. Hy wil jou laat voel, en niemand sien my raak nie, niemand ken my hart nie, niemand weet waartoe ek gaan nie, en hoe meer ek die Here wil dien, hoe meer chaos is daar in my lewe. En ek het vanmôre vir jou 'n woord van die Here, jy wat besig is om 'n prys te betaal in verhoudings as gevolg van die feit dat jy die Here wil dien, het ek vanmôre vir jou 'n goeie woord, dat God wil vanmôre vir jou hierdie ding sê. En ek wil hê met saam met my lees 2 Korintiërs 6 vanaf vers 14 tot 18. 2 Korintiërs 6
Sy moenie aan dieselfde juk trek saam met die ongelowiges nie. Want watter deelgenootskap het die geregtigheid met die ongeregtigheid? En watter gemeenskap het die lig met die duisternis? En watter ooreenstemming het Christus met Belial? Of watter aandeel het die gelowiges met die ongelowiges? Of watter ooreenkoms het die tempel van God met afgode? Want julle is die tempel van 'n lewende God, soos God gespreek het. Ek sal in julle woon en onder julle wandel, en ek sal vir julle God wees en julle sal vir my 'n volk wees. Daarom gaan onder hulle uit en sonder julle afspreek die Here, en raak nie aan wat onrein is nie. Hierdie is belangrik, ek wil hê met dit hoor. En ek sal julle aanneem, en ek sal vir julle 'n vader wees, en julle sal vir my seuns en dogters wees, spreek die Here, die Almagtige. En ek ervaar vanmôre terwyl ek voorberei, jy het 'n vriend verloor ergens langs die pad, en terwyl jy die Here wil dien, en dit het 'n leemte, dit het seer gemaak, en vanmôre sê die Here, ek wil my gees vir jou stuur, om vir jou 'n vriend te wees, die leemte wat jy het, as gevolg van die feit, dat jy iets verloor het, omdat jy my wil dien. Daarom wil ek daardie plek vervul in jou lewe. Jy dalk 'n pa verloor langs die pad, maar God sê, ek wil jou vanmôre aanneem, en ek wil die rol vervul vir dit wat jy verloor het. I want to be your friend. I want to be your, ek wil jou vader wees. Ek wil saam met jou loop. Ek wil daardie leemte, daar behoefte. Jy sit vanmôre iemand, sê, Here, ek het iemand kosbaars verloor, omdat ek God wou dien, en ek het hierdie seer en hierdie leemte, en God sê vanmôre, hier is ek. Julle klink nie my opgewonde nie, dalk het julle niks verloor nie. Maar die Here sê vanmôre, ek wil die plek vat van die leemte wat daar in jou lewe is. Jy het 'n behoefte vanmôre na 'n vaderfiguur, en God sê vanmôre, I want to fill the gap. Jy het 'n behoefte vanmôre na 'n vriend of 'n vriendin, en die Here sê, ek wil vir jou 'n vriend wees in hierdie tyd. Ek wil saam met jou op pad stap, want ek sal jou nie my rug op jou draai nie. Ek sal jou nie teleurstel nie. Op my kan jy vertrou in 'n verhouding. Ek sal nie vir jou in die verkeerde rigting lei nie. I want to help you. I want to fill the void. Daar is 'n behoefte in jou na iemand, en God sê vanmôre, omdat jy niemand kan vertrou nie. Ek weet nie van jou nie, ek kom partykeer op 'n plek waar sê, Here, ek het niemand om mee te praat nie. En ek kan niemand vertrou nie. Ek weet nie met wie kan ek praat nie, ek is eensaam, ek is alleen, omdat ek God wil verdien, weet ek kan nie mense vertrou meer nie. Here, wat moet ek doen? En die Here sê vanmôre, I want to fill the gap in the place where the emptiness is in your life. Ek wil daardie gaping wat jy het, wil ek vanmôre kom vul. Kom weg daarso. Van ek ervaar dat iemand wat hierdie gap het, jy staan by daai mens se deur en klop, nie fisies nie, maar jy het hierdie soek as Here, ek wil nie hier weggaan nie, want ek wil hulle nie verloor nie. Here, ek wil net hê, en jy karring, en hoe meer jy karring, hoe meer seer kry jy. Ek ervaar iemand, jy hardloop agter 'n verhouding aan, want jy wil dit nie verloor nie. Sê, Here, ek wil net hê hierdie ding moet werk. En hoe meer jy probeer, hoe meer kry jy seer, en ek ervaar dat die Here vanmôre vir jou sê, kom weg daar. Here, maak dit, as ek hulle moet verloor, het ek niks. Die Here sê, nee, dan het jy alles. Let them go. Let them go. Here, maar as ek hulle los, gaan hulle dalk verlore gaan. Laat God met hulle werk. Jy kan nie iemand red ten koste van jouself nie. As die prys wat jy betaal om 'n verhouding te maak werk, beteken dat jy God se vrede verloor, then it's not worth it. Ek praat vanmôre met iemand, jy hou vas aan iets wat jou byt.
Ek weet nie om dit weet, ek ervaar dit, jy wil iets nie laat gaan nie, maar hoe meer jy dit vashou, hoe meer seer kry jy. En Here sê vanmôre, laat dit gaan. Van hierdie ding gaan jou vernietig. Here, maar ek kan nie verstaan nie, hoe meer ek vir hulle goed wil wees, hoe meer kry ek seer. Wat is fout my? Is ek dan nie goed genoeg vir hulle nie? En dan probeer jy jouself verander, sodat hulle moet van jou hou. En jy doen goed wat buite jou karakter is, om iemand te probeer behou. En dan kry jy dit nog steeds nie reg nie, want nothing you do is good enough. En dan sit jy elke keer jou hoop op iets. Sê, miskien as ek hierdie keer dit so doen. Die Here praat vanmôre met iemand en sê, it's not about you, it is them. It's not because you are not good enough, it's because they've got a problem. And nothing you will do will ever be good enough for them, but you are good enough for God. You will not be accepted by everybody, but you have been accepted by God. Not everybody will love you. Not everybody will appreciate you. Not everybody will see the worth that you've got, because you have got worth, because you've been bought by a price. You are a temple of the Holy Spirit. En die vyand wou jou waarde in jou laat meet aan mense se opinies. Hoe jy jouself sien, meet jy aan hoe en wat mense van jou sê en van jou dink en hoe hulle teen jou optree. Hoeveel van ons sit vanmôre hier en ons het 'n selfbeeld of 'n selfding wat ons al het oor onsself, oor woorde van ander. Kom ons wees eerlik. And you feel this morning, I'm not worth it. I'm not worthy. Hoekom voel ek so? Want daai het dit aan my gedoen en daai het dit aan my gesê en daai maak nie saak wat ek gedoen het nie. Dis die een teleurstelling na die ander teleurstelling en die een seer kry en nou het jy mure om jouself gebou en jy wil niemand toelaat binne-in nie want jy wil nie weer seer kry nie. There's somebody, jy het jouself ingegrendel. Jy het hierdie mure om jou gebou. Ek wil niemand naby my hê nie. Ek kan nie weer seer kry nie. But when you put your trust in God, people will still fail you. But He will not fail you. Maar die Here wil ook mense in jou plek sit. Hy wil ook die regte mure herbou in jou lewe. Maar jy hou vas vanmôre aan verhoudings en aan mense en God sê vanmôre, it's time to let them go. Here, maar wat het ek verkeerd gedoen? As jy iets verkeerd gedoen het, sou die Gees van God jou mos oortuig het. Dan kon jy reggemaak het. Hoeveel van u sit vanmôre hier en jy weet nou nog nie eens wat het jy gedoen nie? En jy het jouself geblameer vir goed wat verkeerd geloop het. Miskien as ek het so gedoen het, miskien as ek so gebid het, and you've become a slave of opinions. Daar's 'n skrifgie wat sê, moenie slawe van mense word nie, jy is duur gekoop. En God wil vanmôre iemand heel maak. Van woorde, van mense, wat feilbaar is. Mense is feilbaar. Maar die Here sê vanmôre, ek wil daai gap instap. Daar waar daai leemte is, daar waar daai seer is, ek sal jou nooit verkeerd lei nie. Ek het die woord gebring soos wat die Here op my hart gelê het vanmôre. En dis 'n anderste woord vanmôre. Maar ek ervaar dat die Here wil vanmôre jou vertroue in verhouding. 'n verhouding, herstel. Nie jou vertroue in mense nie.
En omdat jy hierdie seer het in die verhoudings, sukkel jy om 'n verhouding te hê met God. You're struggling to understand, hoe kan God my lief hê? Hoe kan die Here my aanvaar? Ek kan nie eens mense gelukkig hou nie, hoe kan ek nou nog God gelukkig hou? En die Here sê vanmôre, dit is 'n leuen. People will hate you. People will walk out of your life. Maar God wil vanmôre jou help. En ek gaan vanmôre 'n uitnodiging maak. Ek glo die Here wil, ek vra dat die orkes so lank na vorentoe sal kom. Ons kan maar so lank hierdie video stop. Prys die Here.